Week van Gebed dag 8. Hallo maatjies, vandag gaan ek vir julle lees uit Openbaring 14 vers 7. Dit sê: En toe het hy met 'n kragtige stem uitgeroep: "Eerbiedig God en bewys hom eer, want die uur van sy oordeel het aangebreek. Val in aanbidding voor hom neer, wat die hemel en die aarde, die see en die waterfonteine gemaak het." Hallo maatjies, welkom terug. Ons is by dag 8 van ons 10 dae van gebed. Vandag is ons sleutelfokus dat God wil hê ons wakend en gereed moet wees. Het julle al gehoor dat die groot mense praat van die drie engele boodskap? Weet julle wat dit is? 'n Deel van daai boodskap handel oor aanbidding. Die duiwel wil van die begin van die skepping al hê dat mense en ander engele eerder vir hom moet aanbid as vir God. En ons sien hierdie tema selfs in die wêreld waar ons vandag leef. Hy wil hê dat ons ander dinge belangriker moet ag as God. Kom ons luister na ons sleutelgedagte vir die dag. In die boek Openbaring het Johannes geskryf oor Jesus se koms. Daar was drie engele wat gevlieg het met belangrike boodskappe vir die mense. Die eerste engel herinner ons om God te aanbid, want hy gaan spoedig kom en hy het die wêreld geskep. Die tweede engel het die val van Satan se misleiding voorspel en die derde engel waarsku ons om weg te draai van hierdie vyand. Jesus verkondig die eindtydsboodskappe deur die drie engele, omdat hy wil hê almal hulle moet bekeer en hom moet aanbid voordat dit te laat is. Sy grootste begeerte is vir almal om gered te word en in die hemel met hom verenig te word. Maatjies, liewe Jesus wil nie hê dat enige iemand verlore moet gaan nie. Dit breek sy hart om te dink dat daar mense is wat nog steeds nie van hom weet nie. Kom ons bid vandag en vra vir hom om vir ons die regte geleentheid en woorde te gee om sy liefde met ander mense om ons te deel. Dit maak nie saak wie hulle is nie. Hulle is sy skepping en ons moet hom met hulle deel. Dis die werkie wat hy vir ons gegee het toe hy terug is na die hemel toe. Ek kan nie wag om môre se gedeelte met julle te deel nie. Hallo maatjies, vandag gaan ons 'n liedjie sing wat se naam is "My God is so groot". My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Ha, ha. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Ha, ha. Die berge maak hy, die riviere daarby, die see en alles daarin. My God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen. Ha, ha. Liewe God, ons hemelse Vader, vergewe my asseblief dat ek U nie eer en U die eerste plek in my hart gee nie. Ek loof en aanbid U, want U is my God, skepper van die heelal en die magtige koning. Dankie dat U my seën met 'n liefdevolle gesin. Help ons om U die middelpunt van ons huis te maak. Gee ons 'n begeerte om daagliks saam met U te kom en U te eer en te loof en om na die beeld van Jesus verander te word. In Jesus se naam. Amen.